ons ongewone heldemaats. Hallo maats. Ons hoop julle eerste week terug by die skool was sommer baie lekker. Al was dit ekstra koud. Julle, dit was so koud hierdie week by ons skool dat van ons maats sommer met kombersies om hulle lyfies geloop het. Ja, en toe besef ons, ongewone helde is mense wat deel. Ongewone helde is mal daaroor om te deel. Dit laat hulle soos regte egte helde voel. So, ons gaan vandag gesels oor 'n maat in die Bybel wat duisende mense gehelp het om te deel. En hy het self gedeel. Maats, duisende mense is regtig baie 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 mense. Julle, en weet julle hoe hy dit gedoen het? Deur net sy 2 visse en 5 broodjies te deel. Katinks, kom ons vertel vir die maats hierdie hele storie. Maats, toe Jesus nog op aarde was, het hy baie baie mense het hulle hom elke dag gevolg en geluister na al sy stories en mooi boodskappe wat hy met hulle gedeel het. Op 'n dag het Jesus gestap en daar het baie mense hom gevolg en na sy stories geluister, maar toe word hulle almal honger. Jesus se disippels het na hom toe gekom en gesê: "Daar's te veel mense. O, en hulle is baie honger. Hulle sal nooit genoeg kos vir almal kan kry nie." Maar toe gebeur 'n wonderwerk reg voor almal. Julle, 'n jong seun het na Jesus en sy disippels gestap en gekom en gesê hy het nie baie nie en beslis nie genoeg vir almal nie, maar hy het 2 visse en 5 broodjies toegegee. Dit was die kosie wat sy mamma vir hom gepak het om te eet. Jesus het toe gesê almal moet gaan sit. Hy het gebid en vir God gevra om die kos te seën, soos wanneer ons vir ons kossies bid. Die disippels het toe begin uitdeel. Maats, dit het net nie opgehou nie. Die visse het net meer en meer geword. Selfs die broodjies het meer en meer geword. Daar was so baie kossies dat hulle almal se maagies vol was en hulle kon nog kos bære. Julle, dit was 'n wonderwerk. 'n Wonderwerk is wanneer Jesus iets doen of laat gebeur wat niemand anders kan nie. Ja, Jesus het 'n wonderwerk laat gebeur omdat een jong seun besluit het om 'n ongewone held te wees en sy 2 visse en 5 broodjies te deel. En weet julle wat is die beste? Ek en jy kan ook elke dag ongewone helde wees en deel. Party maats het in hierdie koue hulle komberse met maats gedeel. Ander maats het hulle warm kos met mekaar gedeel. Party maats het hot chocolate vir hulle maats by die skool gevat sodat almal lekker kan warm kry. Maats, dit is so lekker en so maklik om te deel. Dit maak 'n mens se hartjie sommer warm voel en dit help ander mense baie. Kom ons wees in hierdie week almal weer ongewone helde en deel. Want ongewone helde deel graag. Totsiens maats. Volgende week kuier ons weer almal lekker saam.